Goeiemôre almal, my naam is Ongezo Fas, gebore in Beaufort West in KwaMadlinkosi. Onze struggles of um, onze struggles in Beaufort West is dat onze jong mense is unemployed. En ek glo altyd die mense wat unemployed is, dit loop hand in hand met mekaar. As jy unemployed is, dan struggle jy baie met dinge, so dan eindig het jy af op depression, en depression lei af dat jy miskien dwalms gaan gebruik of iets anders. En dis die hoogste rate in Beaufort West wat dwelms gebruik. So ek hoop die dialoog wat in die 15de gaan voorgelees word, ek hoop dit gaan enige programme, na-programme vir skoolkinders, even groot jong mense ook, hulle benodig programme wat hulle gaan help om hulle CV's te upgrade en al die ander goede wat hulle kan soos byvoorbeeld soos hulle skills te upgrade om miskien werke te kry. En so ek hoop regtig dat dit iets in daardie rigting vir ons jong mense sal help. Baie dankie.